Kas, goeiemiddag. Vandag se les gaan ons bietjie gesels oor die vereenvoudiging van algebraïese breuke. En dan daar's twee afdelings. Die eerste afdeling is maal en deel van breuke en dan die tweede afdeling gaan oor die optelling en die aftrek van breuke. Soos wat ons maar basies in die laerskool ook gedoen het, okay, maar met die groot verskil, ons doen nou algebraïese breuke, nie net gewone breuke wat glad nie onbekendes bevat het nie. Nou by maal en deel van breuke is eintlik baie eenvoudig. Ons het 'n paar stappietjies wat ons doen. Eerste stap, ons faktoriseer al die tellers en al die noemers. En ons het net die afdeling voor, hier het ons faktorisering hanteer, so daar is klomp verskillende type faktorisering wat ons gaan dalk nodig hê om die tellers en die noemers afsonderlik te faktoriseer. Wat ons eintlik maar moet onthou, is soos wat ons bespreek het in een van ons vorige vrae, is dat wanneer ons twee terme in die teller of in die noemer het, mag ons nie uitkanselleer nie. En in die laerskool het ons geleer, tel ons daai twee terme saam, en dan sê dit 6 gedeel deur 2, nou kan ons sê 2 gaan self in 1 keer, 2 gaan 6 in 3 keer, en ons antwoord was 3. So die beginsel is, dat ons mag nie vereenvoudig, as ons nie net 1 term in die teller en net 1 term in die noemer het nie. En dis oorhoofs die groot rede, hoekom ons dan faktoriseer, want ons maak mos meer terme, 1 terme, term deur dit te doen. Dan die tweede gedeelte is flip en maal, so as ons 'n breuk het, kom ons sê bijvoorbeeld 4 op 5, ek gedink die algebraïse breuk nie, en ons kry 'n deelteken, kom ons sê 7 op 10, dan moet ons die deelteken 'n maal maak, so word 4 op 5, en word maal met 10 op 7. En nou kan ons oor 'n maalteken, mag ons uitkanselleer, so 5 gaan self in 1 keer, 5 gaan in 10 in, 2 keer, daar is hy. Dan verder, wanneer ons het klaar dit gedraai het, en ons het dit vereenvoudig, nou kan ons soortgelyke faktore reg oor of skuins oor uitkanselleer. So wat ons bedoel, ons kan reg oor uitkanselleer, of ons kan skuins oor uitkanselleer. Laastens moet ons nie vergeet om enige beperkings by te skryf nie. So as daar beperkings was, beteken waar een noemer gelyk is aan 0. Dit mag ons nie wees nie. So ons kan onbekendes nou in die noemer hê, en dit beteken daar sekere waardes vir daai onbekende, waarvoor daai breuk ongedefinieerd en groot gewees. So dit sê, dan gaan daar beperkings wees, en dan moet ons daardie beperkings neer gaan skryf. So en ons moet kyk na al die faktore van die noemers, voordat ons vereenvoudig het. Kom ons kyk na 'n paar voorbeelde, hier is ons eerste 2, so, ons kyk na die teller, 2 terme, faktoriseer, x min 2, en die noemer gaan ons faktoriseer, so ons kry x min 2, dis mos die verskil tussen 2 vierkante, so ons het 2 sterre hakies, x en x, min en 'n plus, 2 en 2. Ons kan toets, min 2x plus 2x, middelterm kanselleer uit, x kwadraat, min 4. Nou kom ons kyk, is daar iets wat dieselfde is? Ja, hier is 'n x min 2, wat uitkanselleer met 'n x min 2, want ons het nou net 1 term in die teller, net 1 term in die noemer. Wat bly oor van die teller? Daar bly 'n 1 oor. Wat bly oor van die noemer? Daar bly 'n x plus 2 oor. En daar is ons antwoord vereenvoudig. Maar ons moet onthou, beperkings. Nou skryf ons beperkings. Wat is ons beperkings? Dan ons kyk, daar in die noemer, so x mag ons nie gelyk wees aan 2 nie. As ons 'n 2 het, kry ons 2, min 2, en dis 0. 0 maal met 4, want 2 plus 2 is 4, geef ons 0. En x mag ook nie gelyk wees aan minus 2 nie. Want as daai x gelyk is aan minus 2, kry ons minus 2 plus 2, en dis 0. So ons kry 'n getal wat 0 is, wat ons maal met iets anders te dit, geef ons nog steeds 'n 0. Dan kry ons 'n 0, en die noemer, en ons mag nie die noemer hê wat nul is nie. Ons sê, tweede voorbeeld, hier sit ons 'n kwadraatse 3 term in die teller, so kom ons kyk, as ons faktoriseer, ons gaan 2 sterre hakies kry, in die noemer het ons 2 term, ons sit dit maar net in 'n hakie, om dit 'n eenheid te vorm. As ons daai gaan faktoriseer, gaan ons mos kyk, 1 maal 2 is 2, mond kakebeen, en 1 maal 3 is 3, of 3 maal 1 is 3. Nou sê ons, 1 maal 3 is 3, 2 maal 1 is 2, en ons moet optel, so dit geef ons 5, en dit geef nie vir ons antwoord nie. So
So die kombinatie werk nie. Nou, so is 1 maal 1 is 1, 2 maal 3 is 6, optelgie van 7, maar ons soek min 7, so min 6 min 1 wees, so die moet een minus wees en die moet een minus wees. As ons eerste haakie, x minus 3, en ons tweede haakie, 2x minus 1. Nou kom ons kyk. X maal met 2x is 2x kwadraat. Minus 6x, minus nog x, is minus 7x, minus maal en minus is plus 3. Dat is hy. Nou kan ons kyk. Is, nou het ons 1 term in die teller, nou het ons 1 term in die nummer. Kan ons uitkanselleer? O nee, kan nog nie. Kan ons sien die haakie daar so? Is amper dieselfde as die haakie. So ons moet dit eers gaan gauw omruil. So ons kry x min 3. Ongelukkig moet ons nou maar al die term in die eerskip. Ons kan nie net. Ons moet al ons stappen wys. Minus haakie, x minus 3. So ons sal typisch nou 2 punte kry vir die faktorisering en nou 1 punt kry vir die faktorisering. Nou het ons soortgelijke faktore. 1 term in die teller, 1 term in die nummer. Ons kanselleer soortgelijke faktore uit. Wat kry ons ons antwoord? Ons kry minus 1 onder, so dit is minus 2x minus 1. En dit is dan ons antwoord. Sê, kom ons kyk wat kort ons hier so, beperkings. Wat is ons beperkings? Ons kyk weer eens na die nummer, net na die nummer, nie die teller nie. So kom ons kyk, as x mag nie gelijk wees aan 3 nie. Ons x gelijk is aan 3, kry ons 3 minus 3, en dit geef ons 0. Dan sê, volgende twee voorbeelde. Hier kry ons 4 term, so ons groepeer dit saam. Ok, maar ons kan kyk, ons kan sê, die 2 gaan nie saam groepeer nie, maar ons kan niks uithaal nie. So gaan die 2 saam groepeer en die 2 saam. So ek skryf, ax plus x, skryf dit in haakies, minus, en wat hy hoor ek een minus skryf, nou moet my tekens verander, b plus ab. Dit alles kan ek vat en ek gaan dit deel. Deur in die onder kan ek een gemeenskaplike factor uithaal, ek kan een a uithaal, en ek kan een x uithaal, so ek haal een a en een x uit. Wat bly oor van die eerste term? Een x minus, as ek een a en een x uithaal, dan bly daar een b oor. So die gedeelte is klaar gefaktoriseer. Daar sal ons een punt kry vir die teken wat ons verander het met die minus wat ons uitgehaal het. Kom ons kyk, bo kan ons dan nog steeds een x uithaal is gemeenskaplike factor, wat bly oor a plus 1, minus, hier kan ons een b uithaal, wat bly oor 1 plus a. Alles gedeel deur, en onder die lijn het ons ax, haakie x minus b. Nou, a plus 1 is 100% dieselfde as 1 plus a. Dit gaan, 2 plus 3 is 5, 3 plus 2 is 5. So, maak jy saak wat die waarde is van a nie, die tekens is dieselfde, so ons kan hulle eindelijk maar net omruil. Jy hoef dit nou nie eerst te wys nie, so ons kan eindelijk maar net hier so gaan. En ons sê, bo, kan ons a plus 1 uithaal as gemeenskaplike factor, wat bly oor? Daar bly een x minus een b oor. Ok, en dan het ons ax, haakie, x minus b. Wat gebeur nou? X, nou het is 1 term in teller, nou het is 1 term in nummer, x minus b en x minus b kanselleer uit, wat gaan ons antwoord wees? A plus 1 op ax. Want hou hierdie a kan die uitkanselleer met daar nie, want daar is een eenheid. So het is 1 term in die teller, 1 term in die nummer. Laaste gedeelte is ons beperkings. Waarna kyk ons ons beperkings vaststel? Ons kyk na die nummer. So wat ons sê, x mag nie gelijk wees as 0 nie. Want as x 0 is, maak die saak wat a se waarde is nie. A maal met 0, geef my 0, 0 maal met i is 0. En x mag ook nie gelijk wees aan b nie. Wat ook al b se waarde was, as x b se waarde het, kry ons b minus b, dan kry ons 0 daar so. En dis hy, dis ons beperkings. Kijk, ons kyk een bykie verder na die bepunting. Daar het ons een punt gekry. Hierso het ons een punt gekry vir die gemeenskaplike faktore wat ons uitgehaal het. Dan het ons hierso een punt gekry vir waar ons daai gefaktoriseer het. En hierso is ons een punt gekry het. En dan elke punt het daar vir die beperkings ook. Ons kyk na ons vierde voorbeeld.
Hierso het ons nou alles, alles wat hierso ter sprake gemees, want hierso het ons nou een deelteken ook. So die eerste stap wat ons gesê het, factoriseer ons die teller, so ons haal a uit, dan kry ons x minus 3. Daai, het ons die verskil tussen twee vierkante, so daarom kry ons twee stille hakies, een x en een x, een plus en een minus, een 2 en een 2. Ok, hou maar die deel, eerste deel, en factoriseer wat ons daar het. Hierdie is ons die kwadratische 3 term. Ok, kom ons kyk gou. 2 geef my 2 en 1, en 3 geef my 1 en 3, of 3 en 1. Kom ons kyk, 2 maal 3 is 6, en so moet jy langs ons skryf, 6, en 1 maal 1 is 1. Ons moet aftrek, ok, en dit geef vir ons 5. Ek soek een 5, so moet minus wees, so die 6 moet een minus wees, en die 1 moet een plus wees, so by die 3 moes daar een minus gewees het. So wat kry ons hier so? 2x, 2x, plus 1 is my eerste haakie, en 1x minus 3 is my tweede haakie. Kom ons toets gegaan. 2x maal met x heeft my 2x kwadraat. Plus 1x minus 6x is minus 5x. Minus 3. Dus plus 1 maal met minus 3 geeft my minus 3. Nou is hy. So ons weet, daar is recht gefactoriseer. Kom ons kyk hieronder, wat kan ons daar doen? Ons kan net een gemeenskapelike factor uithaal. En dit geef ons x minus 2. Nou, wat ons gaan doen is, ons gaan hierdie deelteken een maalteken maak. So is gelijk, en pas op net vir hierdie a, het lyk baie soos 'n 9. So ek gaan miskien net maar 'n bietjie daai ronding skryf daar. Hierdie eerste breek bly net soos hy is. Nou word daai deelteken een maal, en dit wat direk op die deelteken gevolg het, moet geflip word. So dis die flip en maal gedeelte. En as ons dan een maalteken het, nou mag ons of reg oor, of skuins oor uitkansleer. Ok, kom ons kyk, wat kan ons uitkansleer? Ons kan sê, hierdie ene, ek gaan sommer my glimpen vat en gaan kyk. So, hierdie ene hier, kan uitkansleer ons met daai ene daar. X min 3, kansleer uit met die X min 3. So, wat kry ons dan, wat bo oor bly? Bo kry ons ax wat oorbly, en onder kry ons x plus 2 en 2x plus 1 wat oorbly. As ons dit klaar gedoen het, moet ons gaan net kyk na ons beperkings. So daar is my antwoord. Kom ons kyk gaan na die beperkings. Kyk na die beperkings, kyk ons na hierso. Want dit is waar die maalteken is. Kom ons kyk, so x mag nie gelijk wees aan minus 2 nie. Minus 2 plus 2 is 0, 0 maal met iets is 0. Kyk, x mag nie gelijk wees aan plus 2 nie. So x plus 2 is plus 2, minus 2 is 0. X mag nie gelijk wees aan minus 1 half. Minus 1 half. Want 2 maal met minus 1 half, geef vir my minus 1. Minus 1 plus 1 is 0. En x mag ook nie gelijk wees aan plus 3 nie. So x, as hy 3 is 3, min 3 geef my 0. Dit is my beperkings. Wat sê? Ek gaan nou hierso stop, en dan gaan ek vir jou geleentheid gee om dit bykie te gaan oefen. Kom ons kyk gauw bykie, hierso is nog een voorbeeld. Daai voorbeeld kan jy eindelijk maar neerskryf. Gaan kyk of jy dit kan doen, en dan kan jy nie so rikkie terugkom, dan kyk jy na die volgende video, oor hierdie specifieke afdeling, so video 2, oor maal en deel van breken, dan kan jy kyk, dan gaan ek hierdie voorbeeld vir doen, dan kan jy sien of jy dit recht gedoen het. Alright, see you in a minute.